'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre is dag 77 en vanmôre wil ek met jou praat oor sy heerlikheid. Ons teks is vanmôre in Handelinge 7 vers 54 en 55. Die Joodse leiers was woedend oor Stefanus se aanklag en hulle het hulle woede gewys. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het aanhou opkyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien. Stefanus het sy preek begin deur te praat oor die God van heerlikheid. Hy het sy preek afgesluit deur die heerlikheid van God te sien. Dis hoe dit altyd is. Dis ongelooflik hoe dit werk. Begin vir iemand vertel hoe wonderlik Jesus is en teen die tyd dat jy afsluit, sal jy heeltemal in ontsag vir Jesus wees. Begin deel oor die God van genade en jy sal vind dat jy die genade van God ontvang. Daarom moedig ek jou aan om jou geloof te deel. Nie omdat dit 'n werk is om te doen nie, maar omdat dit 'n vreugde is om te ervaar. Ek is so droog, sê jy. Wanneer laas het jy met iemand oor Jesus gepraat? Jesus lyk nie vir my baie eg nie. Wanneer laas het jy in 'n interessante, volwaardige dialoog met iemand betrokke geraak oor wat jy glo? Ek ervaar nie vreugde nie. Wanneer laas het jy iemand bedien wat depressief was? Ek weet nie of ek werklik geloof het nie. Wanneer laas het jy jou geloof gedeel met iemand wat minder as jy gehad het? Wees soos Stefanus. Deel die Here met ander en jy sal die een wees wat sy heerlikheid sien. Die Here seën jou in hierdie dag. Amen.